Ek kuier vanoggend saam met Anneke Weideman wat die rol van Jane Brayshaw vertolk in die rolprent en natuurlik ook die regisseur van die film Die Wonderwerker Katinka. Goeiemôre aan albei van julle. Lekker om julle hier te hê. Ek moet sê my eerste woorde gister nadat ek die logprent gekyk het was gee my nog so indrukwekkend was dit nou vir my. En ek sien so uit om die 7 September daar in die filmlokaal in te stap en die hele film te gaan sien. Vertel my 14 jaar terug het jy jou laaste film uitgebring. Hoekom was dit nou die tyd om hierdie film uit te bring? Ag, is maar net 'n kwessie dat jy weet mense geld moet werf. So dit neem 'n proses. Dit neem lank en dit was maar net as dit nie was vir die departement handel en nywerheid wat jy weet begin het om 'n inspuiting te gee vir die bedryf nie. Sou dit seker nie maklik gebeur het nie, maar dit was maar dit. Maar die teks het ook ryp geword en as ons dit nie nou gemaak het nie, as dit vroeër gemaak het, dan was Anneke nie in die storie nie. So, o ja, want sy is tans besig met haar. Dit was baie klein geweest. Ja. Laerskool dink ek. Ja, meneer. Seker. Maar as mense net in breë trekke begin praat oor waaroor handel hierdie fik. Weet jy dit Eugene Marie is die hoofkarakter. Hy doen aan by 'n plaas op pad Nylstroom toe vir 'n glas drinkwater omdat hy siek is. En dan bly hy op die plaas en hy verander die mense se lewens. Daar is 'n man en 'n vrou en 'n seun. En dan die aangenome dogter, gespeeld door Marius Weyers en Elise Cowart en Cass McFadden. En dit is eigenlijk een liefdesverhaal. Ons focus glad niet op die donker deel. Nie, en dit is in een tijd toen Marie baie, baie gelukkig was in sy leven in die waterbergen. Oh wow. En Anneke, vertel me een beetje van jouw rol in die film. Want ik denk een van die dingen wat ik onthou van die logprint is toen hij heeft jou gezegd, mensen noemen het mesmerizing. En toen zei hij, gaan meneer mij mesmerize? Wat jouw rol in die film? Jane, toen ik die rol van Jane lees, voel ik alsof ik regtig ek het Jane net verstaan. Soos ons is op dieselfde ouderdom en dieselfde ontwikkelingsfase van ons lewe. Ons albei soos word nou vrou, maar die verskil was dat Jane kon nie vrou word regtig nie, want sy was onderdruk deur hierdie familie soort van op die plaas. Sy was die meisie wat net errands run en jy weet, sy het nie vryheid of 'n stem gehad of so nie. En niemand het regtig ooit na geluister nie, maar dan kom daar hierdie man, soos hy's 'n vreemdeling, maar hy's anders, hy's interessant en hy's emosioneel en hy's intellektueel en jy weet, hy sien haar en hy waardeer haar en deur hom is hy able om haar vroulikheid te vind. En wow. Jy weet, so hy verander haar en dis 'n baie interessante ontwikkeling. Nou, ek het gelees in een onderwerp wat jy gedoen het, ek dink met die beeld. Het jy gesê daar het wel baie wonderwerke gebeur in die skietproses van die film. Wat was die uitdagings om hierdie film te maak? Wel, in die eerste plek die weer. Want hulle het vir ons sê dit gaan begin reën op die dag wat ons begin skiet. En dit was nie deel van die skrip nie. Nee. En jy weet met versekerings, dit is so duur. So ons was nie verseker teen weer nie, so dit was nou maar net 'n geloofsprong. En daar was wilde diere wat ons geskiet het in die veld. Leeus, jy weet regte leeus en so aan. En die eienaars van die plek moes wildbewaarders met gewere om ons sit en niemand het seer gekry nie. En ja, maar David het 'n klap van 'n bobbejaan gekry. Regtig? Rooikas het hom gebyt en so aan. En ons het tussen slange gewerk. Sê, ons moet allemaal stewels dra. Maar die slange het ons ook nie gepik. Was daar daarom versekering daarteen? Ja. Nog nie heel te lang. En vir jou, Anneke, dit was nou die, ek denk die tweede maal wat jy saam met David gewerk het. Ja, ja, die eerste keer op binnenland. Ja. Hoe was het vir jou? Want hy is, soos jy ook gelees het, is hy vir jou een baie intimiderende karakter. Of, hy is die type man wat met gesag praat en sy rol speel. Ja, hy is, maar David was ook, ach, ek is so baie vir hom gelag. Want hy was so eerlijk. Soos dit was so makkelijk om goed met hom oor die weg te kom. Soos, ek weet, hy is intimiderend, sy status en wat ook al. Maar dit was nie eintlik enigszins 'n issue gewees. He. En die ding was, op binnenlanders die eerste keer, ek en David het nooit eintlik ontmoet nie. Ons het net die scene gedoen en dit was dit. So ek het hom eers leer ken op die filmstyl. So dit was baie speciaal. En Katinka, hoekom het jy besluit om Anneke te gebruik vir hierdie rol? Daar's 'n lekker manier hoe jy by mekaar uitgekom het en hoekom het sy vir jou perfect gepas? Ach, jy weet, ek het al gesien in Anna hoekom. Ek het nie, was nie seker of sy nie dalk te jonk, te onskuldig is. en want sy lyk baie jonk is. En, maar ons het mekaar, dit was ook maar net bedoel. En David het vir my gesê, Anneke Weideman. En ek wou baie graag iemand hê wat spontaan is. Wat nie ingestudeer is, soos 'n dramastudent wat speel nie. En ons vinnige audisie moes doen.
Sy was, ek was op pad lughawe toe, sy was op pad klas toe, yeah. En ons het sommer half langs die pad dit gedoen, en wow. Sy moes improviseer, en ek het maar net onmiddellik geweet, sy is reg. So my improv-audisie. O, jy sê, ja. Maar dit is eintlik goed dat ons wel haastig was, want ek het nie tyd gehad om nervous te raak, want gewoonlik raak ek vreselijk op my senuwees vir improvisation, maar... Wow! Maar vir jou het die rol perfect gepas, want ek weet, jy is bezig met jou mediese studies, nee? Ja. En jy moes besluit, ga jy dit nou vat, of ga jy nou meer concentreer op jou studies, ja. En het vir jou perfect gepas? Ja, dis net, wat wil ek sê? O, dis eintlik, soos dit was 'n goeie tyd, dat het aan die einde van die jaar was, want die vakke waar ons geskryf het, het ons al reeds soort van oortoets geskryf, so examen was nie so big deal nie, want het was al reeds in my kop ergens. Ja. En meeste van die film het in my vakantie geval, so ek was, as het enige ander tyd was, denk ek nie, ek sou dit eintlik kon doen nie, so die tyd was perfect. Wow, oké, goed, so ons gaan een beetje later met elke van julle individueel praat oor julle ervaring in die hele fliek, en onthou asseblief, die 7 September begin die film Die Wonderwerker landwijd draai. Jy moet dit verseker gaan sien, ons is nou net terug na die breek.